Franna, waar kom dit vandaan? Was op 'n tyd Franna met 'n branna gewees. Ek is 'n baie avontuurlustige ou. Dubbelloop maksimaal ten alle tye. Nou, is daar moeilikheid. Hy wou aanvanklik gehad het ek moes die familiebesigheid oorvat. Kakie fever. Oh, hier gaan ons. Ja. Polle polle. Polle polle. En toe kom my pa op my stoel en ek kon nie ophou vir hulle kyk nie en net daar en dan het ek besef dis wat ek eendag wil doen. Ek sien jy dink so diep soos jy na Corlie luister. So 'n bietjie van 'n moer by ou. So, Wat beteken dit alles moer jy ja, by? moer jy net maar so 'n bietjie by. Pampelmoes pampoer. Kyk, jy moet hier fyn trap. En dat jy nou weet. Eers was dit goed. Was ek oukei geweest. So toe trek ek sokkies aan. Ek wil nou reeds oor die engine gedrewe goeders praat. Jy het jou pa se vliegtuig gecrash, né? Ag, daar was 'n voetfoutjie van my kant af. En hoe het jy en jou pa daarna weer met mekaar gepraat? Hy het nie baie van my gehou nie, dit is verseker. Ja, daar was uitdagende oomblikke. Ons wat as spioene in 'n tronksel gegooi is. Jy het 'n entrepreneur, jy het die kuns in jou. Ek meen, wat meer? Het jy iemand spesiaals in jou lewe?